Môre môre, dis Woensdag die 15 Oktober en daar is iets in Genesis oor Noag wat die meeste mense mislees. Iets wat alles verander. In Genesis 6 vers 14 sê God vir Noag: "Bestryk die ark met pik." Maar dis nie net om dit waterdig te maak nie. Dit gaan alles oor versoening. Kom ons lees saam. Maak vir jou 'n ark van goferhout. Met afdelings moet jy die ark maak en dit binne en buite met pik bestryk. Luister mooi. Die Hebreëse woord wat hier gebruik word, is nie die gewone woord vir pik nie. Dis kafar. En kafar beteken versoen. Dit is dieselfde woord wat 70 keer in die Ou Testament gebruik word vir bloed wat sonde bedek. Dink daaraan. Rondom die ark was oordeel, water, dood, vernietiging. Binne die ark was lewe, veiligheid en redding. Wat het die verskil gemaak? Versoening. Die versoening het die oordeel buite gehou. Die versoening het die lewe binne beskerm. En dit is presies wat die bloed van Jesus vir ons doen. Rondom ons is God se oordeel teen sonde. Maar as jy in Christus is, is jy toegemaak met versoening. Die bloed van Jesus het jou bedek. Die bloed van Jesus het jou veilig gemaak. Die bloed van Jesus het jou van die oordeel geskei. Jy stap deur die lewe toegemaak met die bloed, nie omdat jy goed genoeg is nie, maar omdat Jesus die volle toorn van God in jou plek gedra het. Nou in Levitikus 17 vers 11 sê, want die bloed bewerk versoening deur die siel. En Romeine 3 vers 25 sê God het Jesus opgestel as 'n versoening deur die geloof in sy bloed. Jesus is jou kafar. Hy is jou versoening. So hier is die vraag vir jou vandag. Is jy toegemaak met versoening of probeer jy steeds om jou eie pad na God te maak? Die ark sonder pik sou gesink het. Jy sonder die bloed sal verlore gaan. Kom ons bid saam. Heilige Vader, dankie vir die verborgde betekenis in die ark. Dankie dat U van die begin af vir ons gewys het, verlossing kom deur versoening. Dit is wat U seun Jesus Christus vir ons gedoen het. Jesus het ons toegemaak met sy bloed. Dankie dat Jesus die volle straf gedra het. Dankie dat ons veilig is. Nie omdat ons goed genoeg is nie, maar omdat ons toegemaak is met versoening. Ons bid al hierdie dinge in Jesus se heilige naam. Amen. So verklaar vandag saam met my. Ek is toegemaak met die bloed van Jesus. Die versoening het my veilig gemaak voor God. En onthou, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Die bloed het jou toegemaak met versoening. Ek hoop jy het 'n geseënde Woensdag.